moet terugstap is nummer 52. Number 52. Ons, dit klink so sleg om te sê, ons ongelukkige wenner, nommer 49, kos gee vir die persoon, nommer 49, lekker applaus, dankie meneer. Daar sê, en dan, ons volgende deelnemer wat ongelukkig moet terugstap, is nommer 80. Number 18. Ons volgende nommer, deelnemer wat ongelukkig moet terugstap, baie geluk meneer en mevrou, u het die finale gehaal, maar ongelukkig moet u vanavond terug gaan huis toe. Nommer 10. Ons stap lekker aan en vergemaak het, nommer 30. 3-0, baie dankie meneer. Ons volgende nommer wat ongelukkig moet terugstap, nommer 12. Ons volgende nommer, voor ons by die laaste 3 finaliste kom, wat moet terugstap, is nommer 29. Dames en heren, 2 ongelukkige ouwens moet terugstap. Die eerste ene is nommer 44. Ons slaap lekker aan het op. Dat jy mekaar een handdruk sal gee en sê baie geluk as jy die wenner is. En jy sê vir hom baie geluk as jy die wenner is. As hy, dames en heren, ons 2 finaliste, en nou gaan die finale trekking, die nommer wat moet terugstap vanavond, 23. Dames en heren, ons wenner van hierdie pragtige voertuig, nommer 58, groot applaus, baie geluk. Dames en heren, die wenner wat die sleutels nou, ek dink ons moet ons voorsitter van Louise, kan jy asseblief nader staan, dat jy die sleutels oorhandig, en Dina. Ek sal dit doen, want jy weet, hy persoon sê dat hy sê al die rechtsgeleerdes. Hy sê net nou smoking in the vehicle. Dames en heren, ons vraag die 2 dames wat deel is van die bestuur, om dan amptelik die sleutels te oorhandig. Baie geluk, ons wil trap hê, jy moet hom aanstapel. Ek wil net sê, hulle het ook indien nie emotioneel sou raak, hulle het ook een sakdoekie. Die meneer praat baie mooi met sy vrou hier binnen. Wat een oomblik, dames en heren. Goed, kiep ons lekker muziek af.
Bye.